Daaglikse oordeenkingsreeks saam met my. Ek is Rinus van Sandwyk van Sion in Parys. Vanmôre dag 11 van ons reeks. En vanmôre wil ek vir jou sê, jy's nie alleen nie. Ja, ek weet jy weet dit, maar hoor wat sê Hebreërs 12 vers 1. Met so 'n magtige skare toeskouers rondom ons, om ons in die wedloop van die geloof dop te hou, kom ons stroop alles af wat ons spoed kan vertraag. Veral die sonde wat so maklike houvas op 'n mens kry. Kom ons hardloop met volharding op die baan wat voor ons uitgestrek lê. Ons is in 'n wedloop, waargeneem en aangemoedig deur 'n wolk van getuies. Wie is hierdie toeskouers? Hulle is diegene waarvan in Hebreërs 11 gepraat word, die helde van geloof. Kort voordat hy buite Jerusalem op 'n heuwel genaamd Golgotha sou sterf, het Elia en Moses saam met Jesus op die berg Hermon verskyn. Gaan lees Matteus 17. Hulle het gekom, as jy wil, om hom aan te moedig. Dit is my vaste oortuiging dat jy en ek tans deur diegene in die hemel aangemoedig word. Verder glo ek dat die wolke waarvan in 1 Tessalonisense 4 vers 17 gepraat word, waarin ons tydens die wegraping opgeneem sal word, die wolk is van diegene wat voor ons gegaan het. Die volgende keer as jy voel dat daar oor jou gekla word, dink aan Jona. Hy is daar bo en moedig jou aan. Volgende keer as jy voel jy is in 'n vurige beproewing, soek vir Sadrag, Mesach en Abednego in die paviljoen. Volgende keer as jy voel jy is teen 'n reus van 'n probleem te staan, onthou vir Dawid, die reusmoordenaar, en skep moed. Vandag wil ek vir jou sê, jy is nie alleen nie. Mag die Here jou seën. Amen.